Pietersburg het sowat 25.000 hektaar gebrand. Dit sluit dele van die Willem Pretorius natuurreservaat en die Aldam vakansieoord in. Die oord is nog oop en het selfs gister 'n troue aangebied. Dit ten spyte daarvan dat die hoofhek, een luxe eenheid en 5 rondavels daar afgebrand het. In 'n ander brand in die Beinslei reservaat is 2 mense beseer. 'N Huis en 2 voertuie is ook vernietig. Die hoeveelheid vee en wild wat in die brande omgekom het, is nog nie bekend nie, maar landbouinfrastruktuur het ernstige skade gelei. Daar word vermoed daar ongeveer 52 plase skade gelei het weens die veldbrande. Daar was baie voertuie van Wimberg, van Senekal, van Ventersburg, van Henneman. Van oral het die boere gekom met hulle vuurvegters en hulle werkers om hierdie vuur te blus. Op hierdie stadium bestaan daar groot nood vir die boere wat skade gelei het. Veldbrande in die Vrystaat is vanjaar veel erger en groter as voorheen. As hierdie voorspellings hou, is die kans dat ons volgende jaar weer 'n besonderse hoë 'n besonderse brandseisoen gaan hê as gevolg daarvan. Maar die klimaatsverandering, wat die klimaatsverandering bring is dat ons extreme events, met ander woorde sterk wind, hittegolwe, daai soort van goeders, daar's meer van hulle en wanneer ons meer wind events het, dan natuurlik het ons, jy weet, dan hardloop die vuur baie vinniger. Reënweer het vandag gehelp om die laaste vlamme te blus. Nadine Tron, Eunice, Kaapstad.